Dus soos ek vir julle gesê het, met doen het jouself met Rian. En ons geld bespaar en ons goeders ons self maak. Nou, as jy nie geld het om een van die wormfabrieke te koop wat amper 1000 rand kost nie, dan maak jy jou eie ene. Wat ek nou gedoen het, ek was sommer na die supermarkt toe en van hierdie bakkies gaan koop. Hulle was so 20 rand een gewees. So hierdie 5 bakkies was 100 rand. Wat belangrijk is as jy 'n bakkie kry, is dat hulle moet styf in mekaar inpas. Jy kan sien hierdie pas lekker styf in. Wat ook lekker is, dat hierdie rip in die een kant, en dit is omtrent 15 cm, en dit is wat ons nodig het waar ons worms moet lewe en wat hulle die kompost moet maak. En as jy ook die geld wil spandeer, dan kan jy ook jou uits-emmers gebruik, al jou emmers wat styf in mekaar inpas. En as jy dit diep ingaan, dan sit jy maar net 'n houtblokkie of 'n keramiekpotjie onder, dat allemaal net daar so by mekaar bly. Want wat gebeur as die openinge is en die aand wanneer dit donker is, dan kruip al die wormpies nou hierso uit en ons wil nie dit hê nie. Die eerste ding wat ek gaan doen, is om die kraantjie in te sit waar is nou die kompost of hy swart goud wil uittap. Nou hierdie kraantjie was ook maar iets soos 15 rand gewees, en hom wil ons nou net hierso onder insit, want dis nou waar ons ons goedjies wil uitmaak. So al wat ek doen, ek vat 'n boortjie, dan kan ons so paar boor. Sy. Sy. In die achterkant sit ons net sy moer daarop. Nou kom die volgende ene wat hy nou na boop so gaan indruk. Vat 'n 4 mm boortjie. En in die riffies, daar so, boor ons net 'n paar gaatjies. Net daar. En sy. Draait julle hom nou so. So dit is sy gaatjies in die onderkant. So as hierdie wormpies so hier begin leef, al die sous kan in daardie gaatjies gaan. So dit is waar die worms gaan slaap. Nou die volgende ene is waar die worms moet deurklim. Dieselfde ding, hierso boor ons weer 'n klompie gate. Okay, so daar is allemaal nou klaar. Nou het ons al die bakke, ons het 2 kos. Al wat nog moet gebeur, hy moet 'n dekseltjie kry. So ons vat nou hierdie en ons draai hom net so om. En dan hier in die agterkant gaan ek vir hom nou 2 gaatjies net so deurboor. Dan sy. En netjie aan daai kant. Sy. Vat ek sommer 'n kabeltaai. Druk die kabeltaai daar deur. So. Ons trek hom af vas. Ha sy. En nou kom Mignon na wormpies maar bring.